Hallo, ek is Sebastian. Nou, ek sou kon sê ek is 'n radical, maar die woord radical kom van die Latyn af radix, wat beteken die wortel. Die radical is nie die persoon wat van die pad af gewandel het in die bosse nie. Die radical is die persoon wat teruggekom het na die middelpunt, na die oorsprong, na die wortel toe. So, wanneer ons kyk na die mees tradisionele idee denkbaar van die Jesus tradisie, gaan het oor 'n universele solidariteit waarin ons allemaal vir mekaar omgee en sorg, waarin die liefde van God ons aanspoor om in opofferende liefde saam te kom om 'n nuwe soort wêreld te skep. Dis die wortel, dis my middelpunt. En ek is Dewald, ek is 'n predikant en vir 'n klomp mense beteken dit is 'n gebou waar daar sonoggende 'n klomp dienste gehou word. Vir ander mense, hulle sien hierdie prentjie van swart pakke, togas, das, en woorde soos broer en suster. Maar vir my, ek dink dat ek skep spasies waarin mense kan stoei met al die moeilike vrae. Vrae oor die lewe, vrae wat hulle nie op andere plekke eintlik kan bespreek nie. En ek kom goeie nuus te bring. Nie soos, ons gaan okay wees. Jy is geliefd. En ek en jy kan deel wees van iets groters. En ek doen dit deur baie keer iets wat bekend is op nuwe en onbekende maniere te verduidelik. Hierdie is nie die kerk nie. Hierdie is die kerk. Oral waar God se kinders hulself bevind. Ek is die kerk. Jy is die kerk. Ons is die kerk. Want dit is nie wat mense dink nie, nê. Ons wil vir jou vra om nou op te staan. Jou hand uit te steek en hierdie persepsie te verander. Hoe kan jy nou in hierdie tyd kerk wees? Gee kos. Gee toiletware. Gee klere. Komberse. Gee speelgoed, boeke, balle. Elke dag is daar honderde kinders met honger magies. Moenie net jou ou opgebruikte klere gee nie. Gaan koop ook 'n splinter nuwe warm baadjie en gee dit. Gee sodat die weerloses, God se kinders wat sukkel, genoeg kan hê. Bring dit valleisig toe. Of kontak vir pen om dit te kom haal. Of maak 'n betaling. Moenie ophou bid nie. Bid vir mekaar, bid vir die land. Stuur 'n boodskap. Bel. Bly met mense in kontak. Deel die goeie nuus. Share die huisgeloof video's. Deel God se hoop. Deel God se liefde. Hoe gaan dit met jou? Het jy dalk hulp nodig? Sê dit vir ons. Kos, klere, 'n gebed, 'n oor om te luister. Ons is hier. En as ons nie kan help nie, ons ken iemand wat kan. Dankie dat jy aanhou om jou commitment na te kom. Valleisig het jou commitment nodig. Gee wat jy kan, soos jy kan. Ons gee om vir God dankie te sê. Ons gee vrylik as ons het. Ons gee want elke offer help. Kerk kan nie irrelevant wees in die middel van 'n wêreldwye krisis nie. Jy moet jou kerk wees. Leef, leef kerk. Kerk. Jy het oor die storie gehoor oor die toring van Babel. Dat eendag lank gelede
het die hele wereld een taal gepraat. Nou, ek dink nie regtig dit is hoe dinge gebeur het nie. Ek dink nie dat die skrywer van Genesis ons wil oortuig van 'n baie groot toring wat iewers in die ou wêreld gebou was nie. Hierdie soort storie is eintlik 'n gelykenis. Dit is 'n storie wat vertel was en oorvertel was en weer vertel was om 'n sekere punt te maak. Kom ons kyk bietjie waaroor gaan hierdie storie eintlik? Want die storie van Babel, dit gaan oor Nimrod en sy mense wat 'n toring so hoog wou bou dat hulle tot in die hemel kon gaan. Hulle wou vir hulle self namaak. Hulle het met bakstene en 'n tipe teer gebou, die eerste van sy tyd. En God sien hierin dat niks onmoontlik sal wees vir die mense nie. En as hulle dit kan doen, wat is daar wat hulle nie sal kan doen nie? God besluit toe om confusion te saai, hulle die mekaar te maak en dat die mense verskillende tale praat sodat hulle mekaar nie kan verstaan nie. En dis die einde van die storie. Ja, einde van die storie inderdaad en tog soveel meer. So in Genesis 10 sien ons Nimrod was hierdie magtige vegter op die aarde en 'n besonderse jagter gewees. Nimrod se koninkryk het byvoorbeeld Babylon wat Babel was ingesluit. Nou die ander ding van broer Nimrod is dat die naam van Nimrod, dit is die Hebreeuse stamwoord rebel. Dis interessant, né? Nou, yes, en hierdie maak saak, want teen die tyd wat jy by die toring van Babel uitkom in die Bybel, weet jy dit word gebou deur 'n supergewelddadige vegter wat klomp ander stede bou en dat sy naam 'n koneksie het met 'n rebellie. Dit is wat jy sou kon noem empire building, wat doodgewoon beteken dit is iemand of 'n groep mense wat met militêre mag en ekonomiese dominansie enige iets in hulle weg vermorsel het of enige iemand wat in die pad van hulle was plat geslaan het. Die ander ding is dat volgens die Bybel het hulle vir mekaar gesê, kom ons maak bakstene. En ons pak dit oordentlik en hulle het hierdie bakstene in plaas van klip gebruik. Hulle het 'n tipe teer as sement gebruik. Nou hierdie is nogal eintlik 'n groot ding nê. Ek bedoel, het jy al regtig probeer om iets baie hoog met klippe te bou? Dis byna onmoontlik. Klippe is glad en onevenredig en vrek moeilik om daarmee te bou. Maar hier het ons te doen met 'n storie wat oor bakstene gaan. Iemand het bakstene uitgedink. Bakstene is om dieselfde grootte, so jy kan dit baie spesifiek maak vir wat ook al jy wil bou. Soos 'n toren. Nou, ek dink sommer so by myself, jy weet, kan jy nou imagine as jy jou hele lewe lank met klippe bou en jy begin met bakstene bou. Wat sal jy sê? Hierdie stene is amazing. Dit skree nuwe moontlikhede. Hoe groot kan ons regtig gaan met ons geboue? Nou wanneer dit eintlik gaan of waar dit eintlik hierso gaan is tegnologie. Hierdie is 'n storie oor tegnologie. Iemand het iets nuuts uitgedink wat mense in staat gestel het om dinge te doen wat hulle nie voorheen kon gedoen het nie. Presies dit. En as jy vir broer Nimrod saam met dit in ag neem, is hierdie storie van wat gebeur wanneer 'n magtige vegter 'n empire bou en sy hande op 'n nuwe tegnologie kry en homself 'n god begin maak wat alles en almal in sy pad verkletter. So, hierdie is 'n fantastiese stuk geskiedenis. Miskien is dit die moeite werd om tog vinnig net oor hierdie geskiedenis te gesels. Ja, absoluut. Jy weet in die tyd van koning Sargon so 2334 voor Christus was die stad van Babylon gestig. Oor 600 jaar het hierdie stad die grootste en magtigste stad in die antieke wêreld geword. En die naam Babel, dis eintlik 'n weergawe van die woord Babylon. Dit kom van die Aramees af wat Bab hek en El God is, die hek van God. Nou die Babiloniërs en die Mesopotamiërs het baie groot torings gebou. Argeoloë het al 19 van hierdie torings in 16 stede ontdek. Van die antieke geskrifte verwys na ten minste nog 10 van hulle. Nou hulle is ziggurats genoem wat beteken stygende gebou. En baie van hierdie ziggurats het in Babylon self voorgekom. En dit bring ons by die Etemenanki, die grootste van hierdie baksteentorings. 92 meter by 92 meter by 92 meter. Nou hierdie Etemenanki was die belangrikste van hulle almal. Die Sumeriese naam Etemenanki beteken huis van die fondasie van hemel en aarde. En hierdie tempel was so hoog opgerig dat hulle het geglo dit is daar waar die middelpunt van die wêreld was en die as van die heelal het daar gewentel. En dit was 'n reguit lyn tussen hemel en aarde wat mekaar verbind het. So hierdie aspek van Babiloniese kosmologie kry ons ook in die Bybelse verhaal waar die bouer sê
Kom ons bou toring so hoog as dit aan die hemel kan raak. Nou ja, 92 meter. Hierdie verhaal is bekend as die toring van Babel en die bou daarvan het meer as 'n eeu geduur. Omdat dit vir so lank onvolledig was, kan dit natuurlik verduidelik hoekom die Jode gedink het dat die toring nie klaar gebou was nie. Die naam Toring van Babel is nie die eintlike naam van die toring nie. Etemenanki. Maar in die Hebreeuwse taal vertaal mens dit eintlik uit Toring van Babylon, maar die woord Babel is verwant aan die Hebreeuwse woord Bilbel, wat beteken om die mekaar te maak. Daar sê hy, om hierdie story net as 'n stukkie geskiedenis te lees, beroof eintlik die story van sy krag vir vandag. Want hierdie story wil eintlik ons tafel dek met 'n soektog na die greater good vir die wêreld en vir mense. En dit gaan daaroor om eerder nie te gaan oor die sterkes wat die wat minder sterkes te domineer nie. Want jy, as jy jou hele lewe met klippe gebou het en jy gaan Babel toe, wat gaan gebeur? Jy gaan vra, as iemand dit kan doen, wat kan hulle nie nog alles doen nie? Of eerder, wat is daar wat hulle nie kan doen nie? So, daar is hierdie bewustheid wat opkom in my, dat ons het massive mag en vermoëns. Ons kan dinge uitdink en ons kan dit bou. Dis great. Enige iets wat Apple byvoorbeeld maak, of 4K TV's, of Xbox, of Land Cruisers, en vooral babadoeke. Ons het ook die vermoë om ons eie gretigheid en empire te bou ten koste van ander, en so maak ons die wêreld onveilig. Die Bybel is regtig nie net iets van die verlede of iets van die toekoms wanneer ons sterf eendag nie. Vandag maak regtig saak, hier en die nou. En Babel is daarom steeds so relevant vandag. Dit herinner ons dat ons besig is om die wêreld te bou en dat ons nuwe dinge kan skep wat fantasties is, maar ook dinge skep wat die wêreld en sy mense kan vernietig. So dis 'n storie oor koninkryke, godsin, maar ook oor 'n waarskuwing oor koninkryke, onsinne. Nou, as ek oor hierdie dinge dink in my eie lewe, kry ek eintlik so skaam oor myselfsug en die koninkryke wat ek vir myself oprig aan die een kant. En aan die ander kant is ek weer so opgewonde oor die koninkryke wat ek help bou saam met God vir die groter goed van hierdie wêreld. So vir my is die belangrike vraag uit hierdie verhaal vir elke dag, hoe om meer saam met God te bou en minder vir myself. So ek het so ruk terug die Social Dilemma gekyk op Netflix en dis so 'n dokumentêr. En net daar besef hoe sosiale media my tyd met my gesin vermorsel. En ek laat dit toe. En deur net te gaan sit, mooi te dink en alle notifications af te sit op my apps, het ek meer as die helfte minder tyd op my foon spandeer in 'n week. Ek het tegnologiese torings gebou wat net te hoog was. Want almal anders het sulke hoë torings. Niks van daardie tegnologie is sleg nie. Dit is eintlik ongelooflik hoe ek dit gebruik om die wêreld 'n beter plek te maak. Maar ek moes leer hoe om dit te gebruik. Nie vir myself nie, maar vir die groter goed van hierdie wêreld. Of, as ek sommer net dink aan my ouerskap, dan sien ek soveel van my eie verwagtinge wat ek vir Ivan het. En dit bou ek op my eie. 'N Toring waarby Ivan nooit sal kan uitkom nie. Want Ivan is 'n baie teruggetrokke seentjie. En ek wou hê, hy moes meer impulsief wees en alles voluit doen in die lewe. Nou, hierdie verhaal van Babel dwing my om afstand te doen van my torings en om 'n ruimte en 'n moontlikheid te skep vir my gesin om in te leef en te wees wie God ons gemaak het om te wees. Mense wat 'n wêreld help bou vir die groter goed van almal. Dan het God se koninkryk gekom. Nou, ek is 'n ouer en ek is daarom diep bewus van die impak wat tegnologie gehad het op my wêreld, en ek sien ook hoe groot deel dit uitmaak van kinders van vandag se lewens. Selfoonskerms en tablette, televisie, rekenaar games, PlayStation, Xbox, Wii Fit as dit nog 'n ding is. Kinders van vandag het verseker meer kennis en toegang tot meer inligting en informatie as ooit tevore, maar toch sien ek hoeveel kinders sukkel met angstigheid, depressie. Hoeveel jong volwassenes is vreugdeloos en moedeloos. Nou, my dogtertjie vat partykeer so pak kaarte of iets en sy tel dit op die haar oor en maak of sy oor 'n selfoon praat. Want van kleins af sien sy haar ouers op fone. En dit raak deel van haar. Sy het nie eers 'n keuse nie, sy dink dit is hoe die lewe werk. En jy gaan deur die lewe met hierdie ding teen jou oor vasgeplak. Dis hoe dit is. En sy sal nou en dan 'n vreeslike tantrum gooi om net bietjie skermtyd te kry.
maak nie 'n saak wat op jou skerm aan die gang is nie. Sy is nou eers 3 jaar oud. Ek het onlangs ook gesien hoe 'n jong volwassene sukkel om nie elke oomblik van die dag op haar foon te wees nie. Hierdie persoon aan die aand aan die slaap moet raak en net aan die slaap kan raak met 'n skerm met Netflix op wat deur die nag speel. Ek het gesien hoe hierdie skerms haar lewe dikteer en hoe sy met 'n diep ongelukkigheid moet saamleef. En ek en my vrou het daarom onlangs doelbewus besluit om ons selfone vir die eerste uur en die laaste uur van die dag op sy te sit. Mag het nie antwoord nie, mag het nie check nie, los het een kant. Net so dat ons 'n beter kans kan hê om teen die verslawing van die mag van tegnologie te kom. En as ons so sukkel, ons wat groot geword het sonder hierdie goed, wat lê voor vir my kinders? Nou, want tegnologie is hier, dit is deel van die lewe en dit gaan nog baie nuwe goed uitgedink word wat ons nie eers nou kan onsself indink nie. Drywerlose elektriese karre, virtual reality vermaak, reise na Mars. Ek kan nie my kind weerhou van daai wêreld nie. Maar ek kan dalk vir haar ou stories vertel wat haar gaan laat dink oor die rol wat elke nuwe uitvindsel in haar lewe gaan speel en hoe sy dit gaan aanwend om 'n beter wêreld te bou. Dis die vraag wat vir elkeen van ons geplaas word deur elke nuwe uitvindsel. Wat is die tipe wêreld wat jy wil bou en wat wil jy nalaat vir jou kinders? Dis great deel. In Exodus word gepraat van die magtige Egipte wat die Israeliete in slawerny hou. God kom en maak hulle vry. Ja, die profete Jesaja en Jeremia en Esegiel praat van Babel nie net as die straf vir Israel se afgodery nie, maar ook as hierdie ander koninkryk, hierdie koninkryk wat teenoor God staan, wat God uitdaag, maar wat God gaan vernietig. Jesaja 53 praat daarvan dat hierdie koninkryk nie vernietig gaan word as die gevolg van Israel se sware kryk nie, maar deur dit. Jesaja praat van die geboortepyne en hoe God die hele wêreld gaan vrymaak daardeur. En dan kom Jesus op die toneel in die Nuwe Testament en praat van 'n ander tipe koninkryk, die koninkryk van God. En dan wanneer die apostel Paulus later terugkyk op Jesus se lewe en dan in Romeine 8 weer sê dat die wêreld, die kerk en die gees sug saam met swangerskappyne van die nuwe skepping. Hoe maak ons sin hieruit vandag? Die groot gedagte van hierdie stories wat so saamvleg is, gaan oor die koninkryk van God. En hoe dikwels hierdie aardse koninkryke in teenstand is met God se koninkryk. En dit is daarom dat gelowiges dikwels swaar kry in hierdie wêreld. Ons kies 'n alternatief. Maar waar sien ons vandag die nuwe Babel, die nuwe Rome, die nuwe imperialisme? Hoe kan vandag se Job getroos word met die geregtigheid van God? Waar kan mense van geloof en goeie dade saamwerk sodat 'n nuwe wêreld gebore kan word uit die swaar kry van hierdie een? Mag jy ontdek dat dit deel van hierdie skepping is om te bou, om aan te hou bou, nuwe dinge uit te vind. Mag ons altyd hierdie verhale onthou. Mag jy onthou dat jy saambou in die koninkryk van God.